In Veldfokus vanavond is daar drama wanneer drie species se paaie bij water gaat kruis. Ons sien wat gebeur as 'n visarend nie met sy vis kan wegvlieg nie. En 'n bromvol familie wys ons hoe gesinslede vir mekaar omgee. Goeienaand en dankie dat ons weer lekker in jou sitkamer kan saamkuier. Maar kom ons begin eers met hierdie bydra wat deur Kate Harrell ingestuur is. Kate, hulle was baie gelukkig om die besonderse aksie by 'n watergat in die Kreer Wildtuin te kon beleef. Daar was ten minste 12 willehonde wat probeer het om 'n waterbok bil plat te trek. Nou, willehonde word as die sosiaalste karnivore beskou en 'n goeie voorbeeld van spanwerk in die diereryk. Kate sê die logge ou seekoei was ook deel van die aksie en het van kant tot kant gehardloop om die willehonde te probeer verjaag. Willehonde jag meestal kleiner tot medium grootte diere, maar vang soms selfs jong buffels en elande. Die keer het hulle maaltyd egter weggekom en het lyk amper asof hierdie ouetjie uit pure frustrasie 'n stuk hout beetpak. In ons volgende bydrae kyk ons na een van Afrika se ikoniese voëlspesies en een van my persoonlike gunstelinge. Ben van der Merwe het hierdie reeks foto's van 'n visarend in aksie geneem. En dis baie besonders om so iets te kan beleef. Omdat visarende maar vir omtrent net 10 minute per dag kos soek. Die visarend hou die water vanaf sy uitkykpunt in 'n boomdop, sien 'n vis net onder die oppervlak raak en duik af. Alhoewel meeste van ons daardie vloeiende aksie in ons gedagtes het van 'n visarend wat so oor die water sweef, die vis gryp en met een beweging elegant opstyg en daarmee wegvlieg, gebeur dit gewoonlik net as die vis relatief klein is. 'n Knevel van 'n vis swaarder as 3 kg, soos hierdie baber moes wees, is nie so maklik om te hanteer nie. En daarom sal visarende doodluiters hulle lywe kanoe hou en kan toe roei met die vet maaltyd in hulle klauwe. Elaine de Bruin het vir ons hierdie bydrae van 'n sakwurm ingestuur. Hierdie ruspe dra sy stokkies kokon vir sy hele larwe lewe lank saam met hom. Die kokon bestaan uit plantmateriaal soos stokkies en dorings wat die ruspe in so 'n langwerpige mandjie aan die binnekant met sy aan mekaar spin. Daarna heg hy die kokon stewig iewers vas waar hy dan veilig in 'n papie kan verander. Net die mannetjies kom as vleende motte uit die kokon. Die wyfies het gewoonlik nie vlerke nie en bly binne die kokon waar hulle wag en hoop dat 'n mannetjie gaan kom aanklop. Nadat hulle deur die opening agter in die mandjie gepaar het, gaan die mannetjie gewoonlik dood en die wyfie lê haar eiertjies binne in die veiligheid van die kokon. Wat 'n fascinerende klein insekkie met so 'n interessante lewensiklus. Die volgende stukkie drama is by die Kreer Wildtuin se Kreer hek afgeneem. James Kilder het op 'n gestreepte skink afgekom waar hy aan 'n tropiese huisgeitjie vreet. Reptielspesialist Dr. Mike Bates sê dat alhoewel hierdie skink wel soms kleiner reptiele vreet, mense dit nie dikwels sien nie. Beide spesies smil meestal aan insekte. Wat ook interessant is, is dat die skink wat in die dag aktief is, 'n geitjie gevang het wat eintlik in die nag aktief is. Soek tog kos. Ek kan dit nie glo nie. Kyk, ek staan net hier langs die buik. Charles Leroux en sy vrou was ook in die Kreer Wildtuin en het vir ons hierdie stukkie lekker dieregedrag ingestuur. 'n Groot insek het by hulle karvenster ingevlieg en toe hulle die insek uitgooi, het 'n bromvoël die happie opgeraap. Maar in plaas daarvan om dit in te sluk, stap hy 'n entjie weg en roep. Kleiner bromvoël kom nader en ontvang gretig die persentjie. Dominante wyfies het gewoonlik 'n donker blou-pers vlek onder die keel. Jong bromvoëls se gesig en keelvelle word van omtrent hulle derde jaar af rooi. Dis daarom baie moeilik om met sekerheid te sê of die kleiner enetjie 'n mannetjie of 'n wyfie is. Bromvoëls spandeer omtrent 70% van hulle dag op die grond op soek na kos. Jag is harde werk. En daarom is 'n blaaskansie altyd welkom. Dis 'n winderige dag en lyk of hierdie enetjie sommer die warm teerpad wil omhels. Bromvoëls word op 6 of 7 volwasse en bly lewenslank by een maat.
In die natuur word hulle gemiddeld 40 jaar oud, maar een broeipaar maak slechts omtrent elke 9 jaar een kleintje groot. Daarom maak dinge soos habitatsvernietiging een groot impak op romvoelgetalle en is hulle een bedreigde specie in ons land. Dank je voor al je lekker bijdraes en ook jullie boodschappen op sociale media. Het is erg lekker om te horen wat jij van die programma denkt. Als jij een interessante reeks foto's of een video weet wat op Veldfocus hoort, stuur dit alsjeblieft in. Jouw belevenissen kan die wonders van die natuur voor honderden duizenden kijkers oor ons land ontsluiten. Geniet jou week en zien jou weer oor 7 dagen. Wat zal jij met R10.000 contant doen? Hierdie seizoen kan jij harde contant wen. Elke maand zal die winnaar van ons veldfokuscompetitie met R10.000 wegstap. En als jullie gedink het die vorige jaarse seizoenprijs was groot, wacht tot jullie zien wat ons hierdie seizoen in die mouw voer. So hou 50-50 dop vir die aankondiging van ons grootprijs.